Lord Jesus, thank you for creating me in your image. Thank you that in you I lack absolutely nothing. Thank you that according to your word, I'm fearfully and wonderfully made. Thank you for choosing me for such a time as this, so that your glory and presence can be manifested in and through my life right now. Thank you, Holy Spirit, that I know I am never alone because you live in me, and because of who you are, King Jesus, I will never walk in defeat. I've been set free from all lies of the enemy, and I will not die before my time, but I will live to declare the glory of the Lord in this lifetime and in this land. Today I choose life because I choose truth. Jesus Christ is my truth. As a daughter of destiny, I will step up and step out in faith into the great plan God has for me. I have the DNA of my Heavenly Father. That is why everywhere I go, godly change is made through the power of the Holy Spirit and the living Word of God, which is on the inside of me. This gospel of Jesus Christ will be ministered through me as long as I have breath. It was for this purpose I was born. I declare my life is purposeful. My dreams are God's desire for my life, and my hope is charged with faith. As a daughter of promise, I will run my race with endurance. I will cry on my knees. I will battle through in prayer, and I will rise up in victory on my feet. Because Jesus Christ is the lifter of my head. Amen. Goeiedag en welkom terug by Step Up. Ek is Chantel en ons het hoog geëindig laasweek met dierbare. Ons het hoog geëindig. En ons het gepraat oor wanneer God 'n ding doen, is dit klaar. As God 'n ding gesê het, is dit klaar. Maar ook dat ons moet regtig in die gees inkom. Ek dink dit is die ding waar ons gestop het. We've got to come in the spirit, the day of the Lord. Het baat nie, ons wil dit hê. Ons wil die proses deurgaan nie, dit is waar ons laasweek gestop het. En ek wil vandag aangaan met Lukas 1. En het is amazing om te sien dat die engel kom na Maria toe in Lukas hoofstuk 1. En die engel groet van haar, hy sê vir haar, "Oh, blessed are you, woman of God, of highly favored one." Sy sê, wie's highly favored? You know, dis hoe jy voel, beteken, Here, wie's highly favored? En die middag is 'n day wat highly favored is. En die rede hoekom jy voel, "Oh, highly favored one," is omdat jy voel die highly favored die. Nou my mense voel die highly favored die. Die koffie is swart met dierbare, as jy nou highly favored dingie. Die botter is nie op die brood die besigheid loop nie reg nie. My man is weg, my kinders is op tik, ek voel die highly favored die. You know, maar die Here sê, highly favored one. En die engel groet van Maria, soos wat hulle met van haar gepraat het in die hemel in. Hy het nie vir haar gegroet, môre Maria nie, hy het haar gegroet, based op die conversation wat God van haar gehad het. So hy was in 'n meeting, waar God die Vader, die Seun en die Heilige Gees was, en hulle het gepraat oor Maria, wat nog gaan swanger word, van die Heilige Gees, en Jesus gaan afgaan, supernaturally. So hy kom, en hy groet van Maria, hey, my mens, highly favored one. Sy sê, wie's highly favored? Sy ontvang die boodskap en die engel met haar, wacht, kom ons lees. Die engel sê vir haar, "Greetings, favored one, the Lord is with you." Kyk hier my mens toe, hy sê toe met jou klaar het. The Lord is with you. Die Here is met jou. Mense, kan ek gou iets sê? Die Here sit in die hemel, God is in die hemel, die Heilige Gees is alomteenwoordig. Maar hulle praat van ons. En as hulle van ons praat en goed gebeur met ons, is omdat ons highly favored is. Ek is die highly favored vanmôre opgestaan, nou voel ek highly favored. Nie my mens, ek was highly favored, jy was highly favored, ons is highly favored. Ja, maar ek is in 'n wildernis, ek is highly favored. Ja, maar ek is highly favored. Jou omstandighede die gechange het, ja, dat jy nie highly favored was nie. Maria het die kinders gehad. As a matter of fact, sy het nog getrouwd nie. Never mind kinders. So she was highly favored. As jy net vorentoe gaan in Lukas 1 waar hy oopmaak, dan gaan jy sien, die selfe engel het vir Sagaria ontmoet, daardie dag in die tempel. 6 maande gelede in die tempel. Die Bybel sê, die engel sê van Sagaria, jy gaat 'n seun hê, sy naam gaan nie John gee. Ja, maar my vrou, jy gaat 'n seun hê en sy naam gaan John wees. Tyd, toe voel hy nie so highly favored nie. Hy werk in die tempel, hy doen sy ding, hy is besig met God se werk, maar
is 'n religious act, maar hy het die highly favored gevoel nie. Elizabeth by die huis het ook nie so highly favored gevoel nie. Sy was al age, she was well advanced in age, en sy het die kinders gehad. Jy onthou, back in the day, as kinders is vandag nog 'n groot ding, maar it was even worse that time if you are married 4-5 years without children. You know what I mean? Dit is vandag, ons pos, ons wag, ons kyk nie meer mens, die tyd moet jy moet jou, want jou kinders was jou rykdom. You know, in many cultures, it's still like that today. Jy kan nie hier 80 jaar getroud wees en dit niks geproduce en jy het met 'n paar hondes in die veld rond nie. Nee my mens, jy moet iets hê wat jou naam dra. So this thing was very important when the angel came to Zechariah en hy sê vir my gaan 'n seun uit jou loins uit roep ek vir John. So en Elizabeth, die niggie van Maria, is al well advanced in age, maar die Here ontmoet hulle, want God het vir Zachariah gesien en gesê, gaan sê vir hy man, hy gaan 'n seun baar, sy naam gaan John wees, hy gaan iemand wat voor Jesus gaan uitloop. He's going to be the forerunner of Jesus. He's going to prepare the way for Jesus. So die boodskap het van met dieselfde engel gekom. Zachariah, mag God vir ons engel Gabriel stuur. Wat vir my iets sê. So hier kom die engel nou na haar toe. Hy sê, blessed are you amongst the women. Hy sê, you're going to have a son and you're going to call him Jesus. Sy sê, but I've not married yet. Sy sê, maar ek het nog nooit aan mee. I've never been with a man. Asof die engel nou nie weet, die engel weet. Hy sê, no, my skat, my nie daar moet wakker lê nie. Hy sê, don't worry, the Holy Spirit is going to come upon you. The Holy Spirit is going to come on me. Sy verstaan nie wat aangaan. Remember, this is a young girl. Sy verstaan nie lekker die besigheid nie. Sy is now engaged to be married, betrothed, sê die Bible, which means engaged to be married to Joseph. So sy moet nou, she's excited because she's going to get married, maar hier kom nou 'n ander boodskap van sy gaan nou eers 'n kind het. En sy kyk die besigheid so en sy sê, die engel sê, maar sy vra nou, hoe? En hy sê, maar die Heilige Gees, die Heilige Gees gaan oor jou kom. En die Bybel sê die Heilige Gees gaan oor jou kom and he's going to overshadow you and he will impart into you. En sy vang nog, sy kyk jy man, die ding is te groot, wie kan dit verstaan? Maar sy maak haar mind op en sy sê, you know what? Let it be unto me according to thy word. Ek weet nie hoe nie, ek weet nie wat nie, ek weet nie wanneer nie. Maar sy kom by 'n gedeelte van die hoofstuk 1 en sy sê, you know what? I don't know what it means. I don't know how it's going to happen. I don't know nothing, but what I do know is, let it be unto me according to thy word. En die engel lag op en die engel gaan terug. En hy die live en hy sê, she accepted the marriage proposal. Mense, hy so 'n ander boodskap op sy eie. She accepts the marriage proposal. So sy raak swanger. Sy word gevul met die krag van God. Sy sê vir haarself, wag, laat ek my doekstywer knoop, laat ek my besig by mekaar kry. En sy hardop nou maar Elizabeth sê toe. Sy gaan klop, kwak aan die deur. Elizabeth maak die deur oop. Toe Elizabeth die deur oopmaak, toe kom die salwing van die Here oor Elizabeth. Die Bybel sê Elizabeth word gevul met die Gees van God. John word gevul op 6 maande met die Gees van God. Mense, my hare staan regop. Kan jy jouself imagine die meeting? Kan jy jouself imagine? Hoor wat sê Elizabeth van? Elizabeth sê, toe sy die deur oopmaak, sy sê, how can it be that the mother of my Lord has come to visit me? Hoe kan het wees dat die moeder van my God, niemand het vir Elizabeth, Maria het nie een keer 'n mond opgemaak nie, maar toe die Heilige Gees hulle introduce aan mekaar, my dierbare, toe recognize sy iets bo-natuurlik op Maria, en die ding wat sy recognize, vul haar, en het vul haar seun Johannes, net soos wat die engel gesê het, hier voor in Lukas 1 vir Zacharia, wat in die tempel gewerk het, die woord van God manifesteer, 6 maande na die tyd, en die salwing van die Here kom oor Elizabeth. My mense, sy is gevul met die Gees van God. Johannes is gevul met die Gees. Is 'n double portion in Zacharia se huis. Nee my mens. En die punt wat ek wil, die boodskap wat ek wil bring is, ek weet nie hoe gaan dit gebeur nie. I don't know how it's going to happen. I don't know what is going to, ek weet nie hoe dit gaan doen nie. Die belofte wat die Here vir jou gegee het, moenie van my kom vra wat hy gaan doen nie. Ek weet nie wat hy gaan doen nie. Maar wat ek jou wel kan sê vandag is, die Heilige Gees gaan kom. Die Heilige Gees, Jesus sê in Johannes
14, 15, 16. Hy sê vir die disippels, Pere, ek gaan nie lank hier wees nie. Hy sê, ek gaan terug waarvanaf ek kom. Hy sê, my gaan julle nie orphans agterlaat nie. Hy sê, ek gaan vir julle die Heilige Gees stuur. Woe! Hy sê, gaan met die Vader praat, dat hy vir julle die Heilige Gees kan gee. Hy sê, en wanneer die Heilige Gees kom, morgen wat is sy name? Hy word genoem Helper, He's Comforter, He's Strengthener, He's Advocate, He's Standby. Hy sê, when He comes, you will never be alone. Hy sê, dis beter dat ek gaan, want as ek gaan, dan gaan ek die Vader vra om vir julle die promise Heilige Gees te gee. O, my mens, en wanneer hy kom, my dierbare, we will never be orphans, we will never be left alone, you will never be isolated. Jy gaan nie voel, en ons almal voel mos, nou is ek alleen, ons almal voel so, maar hy is jou vlees, but in the realm of the Spirit, He's a ever-present help. Die Bybel sê, Jesus sê vir ons, wanneer hy kom, dis die helper hierso. So nou weet ek nie, wat hy vir jou gaan mee help nie, want jy weet nie wat hy vir my gaan mee help nie, maar wat ek jou wel kan sê is, my dierbare, hy gaan ons help, die Here gaan ons help, die Gees van die Here gaan ons help. Moenie die ding probeer uitfigure nie, moenie probeer dink, dis hoe dit gaan lyk nie, ek weet al klaar, as hy my die brief kry, dat het my kind die werk, ek weet al klaar, as hy vir my nee, jy weet niks, en ek gaan het back up met scripture. Die Bybel sê, my eye didn't see it, my ear didn't hear it didn't come into my mind, my oog het dit gesien nie, my oor het dit gehoor nie, het nog nie opgekom by my gedagte, dit wat God in store het vir my nie. So kom ek sê vir jou my mens, jy weet nie wat God gaan doen nie, jy kan nou vanmiddag 'n profeet wees, en ek kan ook 'n profeet wees, daar is sekere goed wat God nie reveal nie, en hy gaan dit reveal, wanneer hy dit gaan doen, en dis dit. So ek en jy weet jy, hierdie klomp fortune tellers, hierdie klomp clairvoyants, hierdie klomp mense wat so kaarte lees, gaan kyk op Facebook, hulle gaan vir jou 'n mooi dingetjie sê, hulle vir jou, en as jy hierdie button klik, dan kan jy 'n kaart trek, en hey my mens, jy kan nie met strange fires nie, jy kan nie met mense wat jy nie in die lig in praat nie, jy kan nie met mense wat hulle klink soos die waarheid nie, is 'n demoniese realm, wat hulle intip, nee, jy kan nie met dit nie, los hierdie kaarte lees goeders op Facebook. Ek sê hulle vandag, ons moet nou na die Here toe gaan, jy kan nie nou met mense wat jou are lees, en jou hierdie goed lees, en die teekoppie lees, en die dit lees, jy kan nie met dit nie, wat ek en jy moet doen is, ek en jy moet sê, Here, ek bid, dat die Heilige Gees my sal besoek, soos in die dag van Maria en Elisabeth, in die dag van John, laat het wees, Here, ek weet nie wat jy gaan doen nie, hierdie manager het my aan my keel beet, maar Here, ek bid nou, dat die Gees van God, my omstandighede gaan verander, that's what we should pray. Mary sê, as jy nou niks gehoor het, jy hoor dit, Maria sê, ek weet nie wat nie, ek weet nie hoe nie wat, ek is dan nog eens getroud nie, ek het dan nog, hy die man, die engel sê, die Heilige Gees is al wat ek vir jou kan sê, die Heilige Gees kom, die Heilige Gees aan hom, weet jy wat, Joseph moes Maria gelos het, toe sy swanger is, toe moes sy hele storie, want onthou, die mense is nie getroud nie, en nou, wil die wêreld wil haar stenig en die Joseph wil ook vir haar los, maar die Here stuur 'n engel na hom toe, die Here sê, besoek hom in 'n droom, die Here sê vir hom, jy sal nie hierdie vrou mens los nie, jy is assigned to haar lewe, Here, hy is 'n prayer point of note, jy is assigned vir haar lewe, jy is assigned vir hy kind wat sy dra, jy gaan hy kind se aardse vader wees, that's the end of the story, hier los niemand nou vir niemand nie, Here, hoor julle die Here, wat ek vir jou wil sê is, ek roep my assigned husband, you get what I'm trying to say, jy wil nog 'n hardloop het, maar in die naam van die Here, ek bid, 'n engel sal jou besoek, jy moet vir die Here vra, die man wat hy dokument, hy tende dokument wil teken nie, hy man wat jou kind se CV wil afteken nie, jou kind by die tronk laat uitkom nie, my mens, ek bid 'n engel van God, sal hom vandag besoek, in die naam van die Here, hy sal bykom, he is designated by the Holy Spirit, to release and to bring comfort, and to bring protection, Kia Mandeya, hoor julle die Here mense, so I pray that any Joseph, that is assigned to your life, and assigned to your destination, and assigned to your protection, my God, hy kan maar wil hardloop, die engel van die Here sal sy voete bind, ek bid dit in die Here se naam vandag, so alles wat ons deurmaak, let me tell you, daar is 'n protection oor ons lewe, die bloed van die Here bewaar ons, hulle wil jou kar ingebreek het, hulle wil jou my mens, kom ek sê, ek bly in Burgundy Estate, 'n paar jaar gelede na my ouers se sterfte, hulle breek sy kompleks, soos Burgundy nog nie, ons almal weet mos waar is Burgundy in die Kaap, kom ek sê vir jou, hulle breek, ek gaan preek in Newtville, in die Noord-Kaap, kom ek sê vir jou my dierbare, hulle breek die hele kompleks in, hulle breek vir hom in, van 'n hoek af, reg om, hier's my, ek is hier so om 'n 9, hulle breek
nommer 9, nommer 8 breek hulle in, nommer 7, nommer 6 breek hulle in. Hulle het nie my huis ingebreek nie. Woe, toe staan 'n engel met 'n swaard reg. My dierbare, vra van my, ek ken wat die Here al gedoen het al, ek kan vir jou 'n paar goed sê, en jy kan vir my ook 'n paar goed sê. Hulle breek hy naweek, hy kompleks in links en regs. My dierbare, hulle het nie aan my kompleks deurgevat nie, want ek was op 'n assignment van die Allerhoogste. Die engel van die Here het swaard getrek. Hy het bewaar, want toe when I was minding his business, he was minding my business. How I cannot answer you. Wat het hulle gedoen? Ek kan jou nie antwoord nie. Ek daai in hoorkap uit vir my neighbors wat sy is ingebreek is, maar my is ingebreek nie. Kom ek sê vir nou my mens, as jy vir die Here uitstaan, sal die Here vir jou uitstaan. Jy kan dit maar klinkklaar weet. Die Bybel sê, Maria sê, hoe, wat, waar, wanneer? Hy sê, ek weet, sy sê, you know what? I don't know, but let it be unto me, according to the word. Sy is alleen in 'n huisie, want Joseph is nie daar nie, maar hierdie ding is so overwhelming, maar wat sy nie besef is nie, sy is so in die, kyk hier so my dierbare, nou die engel gelig, die salwing het gekom, nou moet jy weet, sy weet nie eens, sy weet nie eens, she's running in prophecy nie, want onthou net, hy selle engel, het vir Sagaria ontmoet 6 maande voor die, she doesn't know about that meeting, sy weet nie van Sagaria se meeting, according to wat die skrif sê nie, maar sy hardloop na Elisabeth toe, want die engel van die Here het vir Sagaria gesê, dat John is die voorloper, en jy moet seker maak, dat hy gaan die wyn drinkie, gaan die sterk alcohol drinkie, you must raise him up in a certain way, he is the preparer of the one who's coming, so hy verstaan, hierdie kind is iets anders, so now, Maria sy weet nie eens, kyk hier my mens, hoor gou wat ek jou nou gaan sê, Maria weet nie eens, maar hy salwing wat sy opheid, she's right on target in Kairos. Kyk hier my mens, sy weet nie eens, sy hardloop na Elisabeth toe, maar wat sy nie eens weet, jy sien, die Here is groot mense. Kyk hier, sy hardloop na Elisabeth toe, sy is reg op target. Kyk hier waar hy arrow point, the GPS is pointing, koep, sy hardloop na die designated place toe, van appointment of meeting, so that Elizabeth can be filled, but more so that John can be filled. Sy is right on target, sy is op die tyd van Kronos, sy hardloop op die nou hard, alles wat sy nou doen sy in die gees, en mense hoor julle wat die Here sê, sy doen nou niks buiten die vlees nie, sy hardloop na Elisabeth toe, sy gaan klop aan die deur, sy maak die deur, sy sê, how can it be, hoe kan het wees, remember Mary never opened her mouth, but when Elizabeth saw her, she saw the presence of God, she saw the miracle of God, she saw the hand of God, she saw the provision of God, she saw the supernatural outpouring of the Holy Ghost, not even knowing, and she speaks in the Spirit. So weet jy wat gebeur nou? Gees is besig om geestige te ontmoet, want sy sê vir haar, hoe kan het wees, dat die moeder van my God, die Alpha, staan nie by my, die Omega, how can it be that the one who carries her is standing in front, him, the one we all have been waiting for? How can it be? Hoe is dit moontlik? En die Bybel sê, op 6 maande, toe leap John, toe spring John, hy skop aan, en hy word gevul met die gees van God. My mens, ek weet nie hoe gaan dit wees nie, moenie vir my vra nie, want ek kan nie toch geen antwoord nie. Moenie nou met fortune tellers gaan nie, en goeders gaan nie. Teeblare goeders nie. My mens, hoor wat ek jou vandag sê. Dien God, dien die Here. Dien die Here. Wie, as 'n mens na die Here toe kom, hy het 'n manier om 'n mens 'n ding te leer, hy het 'n manier om 'n ding te wys, hy het 'n manier om 'n ding vir jou oop te maak. Die ding wat ek gister nie verstaan het, ek verstaan hom darm maar vandag. You get what I'm trying to say. Hoe dieper 'n mens inkom by die Here, jy sal sien, okay Here, ek weet nou nie, maar Here praat met my. Here, ek weet nou nie hoe ek met hierdie omstandighede by my is, maar Here praat met my. Here, my skoonma hou nie van my nie, maar Here praat met my. Here, ek weet nie, hierdie ding by die kerk is vir my nou nie, maar Here praat met my. Here, hierdie ding by my werk is heeltemal goed, maar Here praat met my. Here, ek wil nie vanmôre opstaan skool toe nie, ek wil nie vanmôre ek voel net swaarmoedig. Here, hoe gaan my besigheid groei?
praat met hom. Hy sê die Heilige Gees, Jesus sê, wanneer die Heilige Gees kom, weet wat is die Heilige Gees aan naam? Ek het hom net gesê, die Heilige Gees se ander naam is helper. So, kom ons vra dan die helper om ons te help. Helper, help my. Gee my wysheid, leer my, en wanneer u met hierdie proses vat, soos ek laas gesê het, help my om te kan staan teen die proses. Kyk hierso, Maria sing 'n lied daarna. Maria sing 'n lied, my dierbare, sy vrou preek uit. Sy sê, my soul magnifies and exalts the Lord, and my spirit has rejoiced in the God of my salvation, Savior. For he's looked with loving care on the humble state of his maidservant. Yea, for behold, wat sê? Lukas 1:48. Hoor wat sê Maria? For behold, henceforth from now on, hier vanaf af, all generations will call me blessed. Had ek jou vertel, my dierbare, wanneer die Here God jou ontmoet deur die krag van die Heilige Gees, all generations will call you blessed. Dis wat die Bybel vir ons vanoggend sê, vandag sê. Skep moed in die Here. Moenie die logistics uitwerk nie. Moenie sit met 'n pen en 'n blaai en sê, Here, dit is wat ek wil hê, Here, dis wat ek wil hê. Sê vir die Here wat jy wil hê, maar moenie die Here beperk om vir hom te sê hoe hy dit moet doen nie. Kan ek gou afsluit met hierdie skrif? Moses dwaal soos 'n spookie agter in die wildernis. En God sê vir hom, die bos brand, hy kom nader. God sê vir hom, hey Boeta, my mense, hy lê agter in Egipte, loop aan my mense. Lang storie kort, hy vra van God, wie moet ek sê het my gestuur, because hy gode in Egipte staan soos reëse. God sê vir hom, gaan sê vir Farao, ek sê, ek is op pad. Daar is hier 'n naam nie. Hy weet nie wat God gaan doen nie. Hy weet niks. Al wat hy het net hierdie lyntjie boodskap. Ek is hier so. Sê net vir Farao, ek sê, ek is op pad. Dat is al wat jy moet sê. Jy praat jy uit, jy verduidelik jouself nie. Want daar is nie 'n verduideliking rondom. Wie wanneer by God kom, jy kan niks verduidelik nie. Jy kan dit nie verduidelik nie. Hy sê, gaan sê vir Farao, ek sê, ek is op pad. Sê vir Farao, ek sê, ek is op pad. Dit is al. Farao het wakker geskrik, my dierbare. Die haal het vir hom geslat dat jy rook dry. Die Bybel sê dit was donker, dat plaag gekom, die springkant plaag, het sy land kal gevreet. Kom ek sê vir jou, hulle het gedink hulle is gode. To meet them they met, they were mighty. In their days they were mighty. Hey, but when Moses' God showed up, it was the Almighty God. Daar was niks wat hulle kon standhou teen God nie. Hulle kon nie, they couldn't, tot op die towenaars het vir Farao gesê, their God, Moses' God, Aaron's God is great. Hulle moet dit erken het. So ek wil vandag vir jou sê, moenie vir God probeer uitfigure nie. As hy gesê dat ek is op pad, my mens, dan kan jy maar weet wonderwerke gaan gebeur in ons lewe. Maar dan moet jy vashou, my mens, en dan moet jy staan, en dan moet jy deurdruk, en dan moet jy huil, en dan moet jy krip, en dan moet jy val, maar dan staan jy op. Die Bybel sê, the righteous man falls 7 times, but he gets up. Worry, ons sal val, en ons gaan seker nog val, verseker, maar die key is vanmôre, Chantel White staan op. Ek wil jou vanmôre sê, my mens, jy staan op. Het kan nou kom, soos het wil. Jy staan op in die Here. Mag die Here jou seën, 'n wonderlike week. Ek is lief vir jou, bid vir my soos ek vir julle bid, en die Here seën jou.